Ek dink baie keer die rol van 'n pastoor, dominee, predikant, priester wat ons moet die voorbeeld van laat jou lig skyn in die stad op die heuwel wat se lig skyn. En eintlik is al wat 'n pastoor is 'n ou oom wat in die ou oom. Ja, Jy versigtig wees nou. dink nou die storie. Welkom Gerrie, dit voel my ons is 'n bietjie nader aan mekaar vandag. Jy's mos eintlik 'n drukkie mens. Ja, ek hou verskriklik van wat se PDA. Ja. Dis 'n afkorting. Ja, nee, ons voel vir my die hele span is omtrent iewers op vakansie hierdie maand. So, En hier sit ons. en hier sit ons werk hard. Martelare vir Jesus. En ons vind 'n baie groot poging aan dat alles moet werk. So as ek diep in iemand se oë kyk vandag, ek kyk eintlik of die ding nog afneem. Dit is net dat ons videograaf vreeslik waardeer as hy nie is nie. Ja, daar swak op die strand. Ek moes Google hoe om 'n ding te laat werk vanoggend. Ek voel baie skaam. Jy moet miskien daai boek gekry het. Ja. For dummies. Cameras Ja. for dummies. Ja, kameras. Ja, deesdae het jy instruksies nodig hoe om die instruksies te lees online. So jy kry mos daai QR-code en dan die instruksies is op die QR-code deesdae, maar nou weet mens nie hoe om by die QR-code in te kom nie, moet jy nou gaan Google hoe om Hier is ons nou. Hier is ons nou, Rias. Ons kom aan die einde van 'n reeks. Ongelooflik. Christianity for Dummies of Cameramen for Dummies, wat jy het ook al wil noem. En ons het die laaste 3-4 weke gereis rondom die hele gedagte van die fondasies van ons geloof. Dis eintlik wat al wat ons wou gesê het in hierdie reeks. Ja. Daar's 'n paar goed wat ons nie kan en moet vergeet nie. Van hulle was so 'n bietjie kontroversieel, van hulle het so 'n bietjie dieper oomblikke gehad vir refleksie en denke. En ek dink dit is nodig om soms net weer te vra. Hoe glo ons? Wat glo ons? En hoe lyk dit in die een wie ons in glo? Ja, want baie keer kleur ons dit met soveel verskillende goed wat die vroeë Christene wat die effektiewe ouens was, het dit glad nie so gelees sien of hoor nie. Hulle is so wat die apostoliese wat. Ja. En as jy sê nee, dis mooi, soos jy sê apostoliese geloofsbelijdenis het verskriklike mooi waardele in dit, maar dis nie wat hulle daai tyd, hulle het die basiese, kom ek vertel jy oor Jesus. Ja. Dis hoe jy Jesus volg. Dit is wat die woord van God is en beteken, die stories van, die goeie nuus. Hierdie is wat Paulus gesê het en dan is dit nie hierdie as jy nie al hierdie boksies regmerk nie, dan is jy nie goed genoeg nie. Niemand is goed genoeg nie. Maar dis eintlik nou, Maar- een vers wat eintlik vir uitgestaan het in die hele reeks was Jesus se verklaring in Lukas 9 waar hy sê dat as jy my wil volg, my disipel wil wees, my navolgeling wil wees, moet jy 2 goed doen. Die psalms en gesange uitsing. Jou hare kort, jou baard af, jou dassie aan, Ja. en Met 'n baadjie. ja, so tongedietjies, ek het nie groot geword in die tradisionele kerk, ek het in die Pinksterkerk groot geword en om op skool, toe ek nog op skool was, Rias, jy daai tot nog op sulke kleitablette geskryf Ja, het, né? op die grond. En dit was die skoolsisteem waarin ek was, is 'n sisteem wat tailor-made was vir die tradisionele kerke. So, ons saalopeninge het ons die goed gesing, die gesange, en dit is mooi, maar is my altyd dit, ek hoor het nie, ek het nie geken nie, en die gebruike, dan staan die seuns op, en ek het nie groot geword in daai, en dan weer eens baie keer dwing ons 'n sekere manier van hoe ons dink om Jesus te volg op 'n klomp mense af, selfs op 'n kind af net, né? Ja, Terwyl, nee, jy het gesê dat ek moet staan en die meisies moet sit, en wie het gesê ons kan net met gesange en psalmboekie uit 'n spesifieke. Daai goeders is mos 'n mensgemaakte goeders. Ja, dat is van kleredrag tot, as jy kyk hier, baie groot deel van ons geloof kom van die einde van die 1800s af, begin 1900s, waar seker goed vasgelê word, en is nou vir ons wet. En jy het nie eintlik, as jy nou dink voor dit, hoekom het hierdie goeders, van Martin Luther se tyd af, ek onthou nog met my, toe ek hart vir die Here roeping, en nou gaan swat ek teologie daar vir die doppers, ek het daar gekalf by die klas op. En dit is mos daar. Dit het lekker afgegaan. Later hou hulle noodvergadering en alweer. Ja, raas en alles en ek soos luister, ek swat by die NWI. Ja. En ek gaan NWI toe sê, luister, hulle pik op my want is my geloof Johannes die Doper, woes. En dit was heeltyd 'n ding van jy pas nie in nie. Jy kom om oor die Here te leer en dis 'n ongelooflike teologiese skool. Mens leer regtig baie oor die woord van God en die tale en alles. Maar ek het nie ingepas nie. Ja. En daai is vir my die vreemdste ding, want eintlik is jy veronderstel om in te pas eers en dan. Ja, eers behoort. Ja, maar nou moet ek myself bietjie bewys teologies. Ek het niks, ek is gebroke, hare staan, is wild. Maar ons is nog op pad. Ja, ons moet nog. Maar weer eens die idee van die mens, en dit is die mooi ding van Lukas 9, dat Jesus net kom en 2 goed sê. Hy sê, as jy my wil volg, moet jy nee sê vir jouself, ja sê vir my, en dan moet jy elke dag jou kruis opneem en my volg. That's that.
Of jy kaalvoete opkom, Ja, ek sien jy dan vanoggend jou skoene aan, en of Ja, jy kan nie glo. tatoeëermerke het, en of wat jy, daai is nie die goeders wat Jesus gesê het, ons veronderstel is om te doen nie. Ek dink dit maak soveel mense, Dria, so die mekaar, oor hoe lyk dit dan nou eintlik, want my kerk het mos gesê, nee, dit is wat ek moet doen, en dit is hoe ek moet lyk, en dit is hoe ek moet praat, en dis die mense waarmee ek te doen kan hê, of die te doen kan hê nie. En weer eens, dis nie Jesus nie, dis ons, maar ons maak dit die evangelie, ek dink deur die evangelie te maak, stoot ons soveel mense eintlik weg, van evangelie wat mense nooi, Ja. wat akkommoderend is net. Nie akkommoderend vir ons sondes of ons foute nie, maar akkommoderend is vir ons gebrokenheid en ons stikkindheid wat ons uitnooi om 'n nuwe skepsel te word in Jesus. Ja, en ons die hele fokus van dit alles is dat baie keer is ons so besig om die dogma is nou die mooi term, die dogma van 'n gemeente, die reëls van 'n kerk te leer, dat jy nie besig is om te leer oor Jesus nie. Ja. Daar's die ene wat praat van ons pat baie keer eerder dogma bo data. Nou vir ons is die idee om te sê dat weet jy wat, dit wat in die liggaam van Christus aangaan is verskriklik belangrik. Maar dis die liggaam van Christus, dis Christus, dis wie is hy, wat wil hy van jou hê? Nie wat is die reëls, jy moet nou 'n sekere manier lyk. Ja. Want as jy 'n sekere manier moes lyk om deel te wees van Jesus se nie gewerk vir disippels, jou nie. dan moes jy of 'n visserman of 'n prokureur of 'n belasting op. Dit is eintlik 'n groot spektrum van ouens wat absoluut niks verstaan het wat hy gesê het nie. Maar hulle het hom leer ken. Ja. En hulle die Bybel sê en hulle het nog steeds nie verstaan nie. Want die groot ding is dit gaan nie oor jy het so 100% alles reg nie. Petrus het nog verkeerd gemaak letterlik toe Jesus gevange geneem is, maar dit is hulle het hom leer ken. Ja. En hulle het behoort. Ja. So wat is ons die reeks afsluit, Rias, as ons praat van dit? Wat is die waarhede wat ons dan omhels en om Jesus te volg? Want nou kom ons, my predikant sê vir my A, B en C, maar wat is die goed? Is dit my predikant? Is dit die woord? Is dit die geloofsgemeenskap? Is dit die kultuur? Is dit die oop plek waarin ek bly? Want ons moet tog daai ding op die tafel kan sit net. Nee, hoe volg ons dan? Vir Jesus net. Ja. Wat is ons dummy boek dan? Of die dummy goed waarna ons teruggaan? Ek dink baie keer die rol van 'n pastoor, dominee, predikant, priester wat ons moet die voorbeeld van laat jou lig skyn in die stad op die heuwel wat se lig skyn. En eintlik is al wat 'n pastoor is 'n ou oom wat in die oom. Ja, Jy versigtig wees nou. dink nou die storie met een van daai groot jaste met die kop oor en hy loop met die flitsie of die lampie in die pad en hier's iemand in die donker wat verdwaal en hy sê hy ek sien jy's in die donker. Ja. Kom ek lig gou vir jou daar, sien jy daai heuwel daarbo. Dis vir jy veilig gaan wees. Daar gaan jy leer. En wat ongelukkig gebeur is dat baie keer hierdie ou oom het 'n klomp mense wat agter hom stap, partykeer net so in die donker want hy lampie skyn net so skerp en wat hy doen is hy vat die lampie en hy skei dit na hom toe. En sê dit is wat jy moet sien. Dis 'n mooi prentjie. En vir my is dit baie keer is dat ek moenie hierdie lampie op my skei nie want dit kan rof raak. So hieso is dit en dit is die pad wat die Here vir jou het. Kom ek lei jou na dit en dan gaan hulle. Dis baie mooi. En dit is behoort om jou mense te help en te lei. En daar's 'n klomp goed wat gepaard gaan met dit. Jy moet trekkie vir trekkie die pad stap. Ja. Maar op die uiteinde is dit nie kyk of skyn die lig op 'n ander Christen en sê okay, as ek meer soos hierdie Christen lyk dan gaan ek Maar dan doen ons presies wat die Fariseërs gedoen het, die skrifgeleerders gedoen. Dan doen ons presies Ja. wat Jesus se probleem gehad het met 'n sekere groepering mense. Ons het net nie meer lang jasse aan. Ons is nie meer in die tempel nie, maar ons is eintlik aan presies dit. En Jesus het 'n groot probleem gehad met die inklusiwiteit van ouens se geloof net, dat ons dit net vir sekere mense maak. Hoeveel Joodse wette is al oor die 600, is ek reg? Ja, oor die 600. Ja. Dan maak ons net in die nuwe verbond, maar eintlik het weer 'n klomp wette en 'n klomp reëls en regulasies terwyl Jesus sê as jy my wil volg, moet jy nee sê vir jouself, ja sê vir my genade, jou kruis opneem en my volg. That's that. Ja. Ja, dis daai wat Paulus gepraat het van as jy volgens die wet leef, gaan jy volgens die wet geoordeel word. En nou die mooi ding is as jy volgens Jesus se liefde leef, gaan jy volgens Jesus se liefde geoordeel word. Ons mis dit. Daar is maar hoe trek ons daai wat gee ons vanoggend vir iemand wat kyk as 'n gereedskapstool om daai ons program gereedskapskis. Ek dink is miskien nog aan die gang, Gerry. Ek dink hy's nog aan die gang. Kanaal 7. Wat gee ons vir 'n persoon wat vanoggend kyk en sê maar weet jy ek is regtig 'n dummy hierso. Hoe's ek dan want ek hoor die kerk sê vir my sekere goeters, maar wat ek volgens die Here se woord hoor is iets anders. Is dit dan die woord? Dis gee ek die antwoord klaar weg. Ja, die woord van God, maar in die ek dink die kern van dit
die woord logos wat lewe geword het, Jesus. Die woord, sy stories, wie hy is, wat hy gedoen het, wie hy die stories van dit, want in die uiteinde, ons moet hom leer ken, kenosko, ons moet hom, daai woord beteken intimiteit, dit beteken, jy hoef nie perfect te wees nie, jy moet net by die een wie is, gaan sit en hom leer ken. Want dit is hoe ons gaan. So dis 'n ken, Rias, dit is 'n tyd spandeer, en ek dink een van die gevaarlikste goeters, en ons het gister daaroor gesels, het ons 'n bietjie gesels het oor dit wat die Here ook oor ons as 'n gemeente droom, dat die gevaarlike ding, wat 'n dummy kan doen, is om Jesus in isolasie te volg. Is om die Bybel in isolasie te volg. Want mense wat Jesus in isolasie volg, wat die woord in isolasie alleen lees, word vreemd, hou aan goed vas, wat nooit die waarheid was nie. Ons is deel van 'n liggaam nie. Paulus sê het in 1 Korintiërs 12, en ek dink dit is iets wat ons vir ouens wil sê in hierdie reeks ook net. Dat een van die fondasies van die geloof is dat jy Jesus nie alleen volg nie. Want of jy self nee te sê, jou kruis op te neem, alleen, jy gaan sukkel. Jy het selfs Jesus, iemand nodig gehad, om sy kruis vir hom te dra, op pad Golgotha te nou, hoe kan ek en jy dink dat ons dit alleen kan dra? En ek dink daar is 'n groot stuk waarheid in, dat ons Jesus nie in isolasie kan volg nie. So interessant, elke keer as ek 'n asie hoor aan die einde soos isolasie nou, dan dink ek aan, wat nie meer asie wat geïsoleer is isolasie. Maar nou, daar's 'n fliek gewees, ek weet nie of jy onthou die Phenomenon van John Travolta. Hy sien so lig bo, so 'n ongelooflike fliek, en ewe skielik begin hy meer van sy brein gebruik. En hy het voor hierdie ding, het hy altyd gesukkel met sy groentetuin, want daar's die hele tyd 'n haas wat sy groente eet. En toe grawe hy vir hom 'n heining, en die haas kom nog steeds in, en toe later, en dit is omtrent diskante geweer wat hy daarin het, en die haas hou net aan inkom. En toe hierdie ding hom nou tref, wat hy ewe skielik baie slim is, want hy meer weet, toe besef hy, maar die haas het nooit ingekom nie, hy was altyd binne gewees, hy was geïsoleer. Hy hou alles, En jy het soveel planne, en as jy nie regtig daai kennis in die weet het, en regtig by die Here uitkom, kan jy doen wat jy wil, jy kan jou mure so hoog bou, hierdie haas gaan skade maak, en die Here wil leer ken my en besef, hoe meer jy gaan weet, hoe meer jy gaan jy die situasie sien en sê, hierdie is wat ek moet doen. Ek moet nie mure noodwendig bou nie, ek moet die hek oopmaak vir die dier om uit te gaan. Maar ons in isolasie, ons doen nie dit nie, ons sit en kruip weg en doen wat ons dink moet, en wat almal tot nou toe gedoen het, want dit maak sin, bou 'n heining, hou die haas uit. Maar dit help nie, want die haas is klaar binne. So, isolasie in daai sin. Wat ek vergeet, glad. Daai is die gevaarlike ding van om Jesus te volg, in isolasie. Isolasie, En dis presies wat die vyand ook wil hê net, nee, dat ons alleen, want wanneer ons alleen is, dan hoor ons baie keer die stemme wat ons nie moet hoor nie. Ja, en dit is 'n donker plek. Dis 'n baie donker plek. En ons, baie mense, ek hou nie so baie van die term backslide nie, want dit is jy kan nie terug in tyd gaan nie, jy kan nie terug in jou, alles is deel van jou groter storie met Jesus. Of ek volg Jesus of ek volg hom nie. Want nou ewe skielik laat jy hom in die steek, dit is nie hoe hy werk nie, jy kan nie, hy's God. Ek drop hom. Ja, ek drop hom, want jy het hom altyd opgehou, jy is so oulik. Maar dis waar ons kom, in isolasie, en in ons liggie wat skyn soos een van die flitse wat iemand blind maak, is dat ons dink ons raak nou die uber-Christen, maar hoe meer jy God leer ken, hoe meer besef jy, ek mis dit. En so wil die Here hê dat ons moet behoort iewers, ons moet deel word, want in dit kan ons dan groei, want dis waar kom leer ken. Dis in daai behoort, in daai omgewing waar ek nou saam met die hasie is. Hy eet my wortels. Hy eet my wortels. Ek behoort en ek ken, en dan die laaste een wat ons kan hardloop as ons hierdie reeks afsluit, wat geweldig belangrik is net vir die fondasies van ons geloof net. En ek dink dit is een van die goeders wat ons nie genoeg sê nie, is dat ek en jy het 'n verantwoordelikheid om dit wat ons in hierdie plek beleef ook aan ander bekend te stel. Ek lees statistiek, ek dink is die Bana groep laasweek wat ek het gelees het, wat ek sê, lees die scary deel van oorgelowiges is dat nie 2% van gelowige mense hulle geloof deel. Op 'n aktiewe manier. Dis wild. Nie 2% van gelowige mense, so 98% van gelowiges beskou dit as baie privaat, of nie belangrik genoeg, om dit wat hy beleef, die fondasies van sy geloof, wat ons oor gesels het daarste ruk, oor dit wie God is, as 'n vader, die kerk, om Jesus te volg, nie belangrik genoeg ag, of te bang is, om hulle geloof te deel nie. Terwyl geloof deel, nie 'n keuse is nie.
Ons Ja. dink baie keer weet is een van die goeders. Ek het nie die persoonlikheid vir dit nie. Weet of ek hou nie van dit No. dat nog okay, jy het Ja. word groot. Ja. Want jy kan nie kies nie. Jy moet kruis op en volg my. So daar moet 'n oomblik ook ons geloof kom. Van die fondasies wat ons moet vas lê, is in die kerk van die Here Jesus moet ook die storie van Jesus vertel nie. Ja. Ons vertel dit nie net deur omgee projekte nie, wat verskriklik belangrik ons gemeente is, maar ook deur die evangelie na Jesus, van Jesus na mense toe te bring. Dit is die rol van die kerk. Dis een van die fondasies van kerk, is om dit te doen. Soos jy dummy is en dan sê hy vanoggend vir jou en my dat jy moet die geloof deel. Ja, Gaan dit is dan een is 'n opdrag. Ja. Nie voel nie of miskien nie, gaan dan een. En dit is baie keer die gevaar vir die kerk. Ons bou sulke mooi kathedrale en sulke mooi moderne goeders en ons bou, jy het nou praat van die ou wat met die lampie stamp, ons bou soveel goed om mense dat die lig nie meer skyn op hom nie. Nee. Dit skyn op ons, wie ons is net. Daai is 'n gevaarlike ding net. Ja, dis my gunsteling skrywer Simon Sinek uit honderde leierskapboeke, daai bekende boek staan with why. Ja. En hy sê niks is volhoubaar, niks wat jy doen is volhoubaar as jy nie 'n why het nie. Why? En ons hoekom Jesus Christus is sy hele kern is om sy naam bekend te gaan maak. Ja. Gaan dan uit en wees my getuies in Jerusalem, Judea, Samaria, eindhoeke van die wêreld. Dis ons hoekom. Dis ons As jy nie met jou hoekom in dit ingaan nie, dit beteken nie jy hoef vir duisende mense te preek nie, maar as jy nie met jou hoekom in dit ingaan nie, dan gaan dit nie volhoubaar wees nie. Want die ewigheid is uit dit uit en ons vergeet dit. Dit beteken nie almal is oorhators nie. Dit beteken nie almal is noodwendig goeie organiseerders van 'n kerkprogram nie. Dit is hierdie globale ding, maar jou hoekom is gaan dan uit en wees my getuies. Ja. Go and witness. Wat is die naam wat op jou lippe is terwyl jy besig is om te doen? Yes. Ja. Hou aan in die hoekom en daai lig sal dan outomaties net skyn en skyn en skyn en die wêreld sal dit nie verduister nie. Daai sêding van enigiets wat jy in die aarde vas lê, Petrus mos nou van die aarde vas lê, sal in die hemel ook so wees en the gates of Hades will not overcome it. Daar's 16. dit wat ons verbaal vas lê, dit wat ons sê, so sê die Here. Ja. Dit is ewig. Ja. En ek sal dit oorkom nie. Dit is daai hoekom. Skyn. So Christianity for Dummies het ons 'n klomp goed gesê. Kom ons sluit dan af hierdie reeks, hierdie hele gedagte dat die Here gee vir ons sy woord, hy gee vir ons mekaar. Hy wil hê ons moet behoort, hy wil hê ons moet hom leer ken en dan wil hy hê ons moet hom laat skyn. Wanneer ons daai basiese goed doen, Rias, dan lees ons die dummy boek. Ja. En gaan vorentoe. Gaan vorentoe. Sonder 'n Stanley beker. Nog steeds. Geen koffieborg nog steeds. Dis hartseer. Rias, jy moet 'n mooi dag hê. Dankie, selfde Gerrie.